Ek hou daarvan om met vriende of familie te sosialiseer. Dit vat jou net self bietjie weg van vandag se game af of so, of dit nou goed of sleg was. Ek dink is goed om bietjie weg te kom van dit. So ja, ek dink saam met vriende of familie wees. Okay. En dan, waar sien jy jouself oor 5 jaar? Soos op watter veld, teen watter spanne? Ek weet as atlete het mens mos maar altyd daai droom, jy wil by hierdie veld teen hierdie span speel. Waar sien jy jouself oor 5 jaar in daai opsig? Hopelik nog steeds vir Namibië speel en ek sal graag 'n World Cup wedstryd op die nuwe NCG grond speel. Okay. En nou, het jy enige raad vir 'n jong sportmens in Namibië, 'n kind op skool wat begin het waar jy begin het in WAP in Namibië, wat hopelik eendag ook vir die Eagles wil speel, nie net noodwendig cricketspelers nie, dalk rugby spelers, enige jong sportmens? As jy harder werk as die res, gaan jy enige tyd talent wen. En hou aan glo, mens is nader as wat jy dink aan jou goals.